Welkom by die oordeenking. Ons is by die tema seksualiteit en vandag staan ons stil by seksualiteit die verantwoordelikheid. Seksualiteit die verantwoordelikheid. Ek lees weer vir ons uit die boek Hooglied en weer uit Hooglied hoofstuk 8 vers 6 en 7. Dra my soos 'n rolsiel teen jou hart, soos 'n rolsiel aan jou arm, want liefde is kragtig soos die dood. Arts tog meer doenloos as die doderyk. Die liefdesgloed is 'n vlammende vuur, 'n verterende vlam. Baie water kan die liefde nie blus nie. Riviere kan dit nie wegspoel nie. As iemand alles in sy huis aanbied en ruil vir liefde, sal hy diep verag word. Hierdie wonderlike teks, maar ek wil eers vir jou iets wys, want dit is wat hierdie teks ook na vore bring. Ek het hier 'n firoekies en ek steek hom aan hierso en dink 'n bietjie aan vuur dink bietjie toe jy klein was hoe jou ouers gekeer het dat jy moet vuur speel en sekere tye van die jaar is die veldbrande van die boere se heel grootste nagmerries dink aan al ons beerdkrag as ons die vuur van elektrisiteit nodig het maar dis nie daar nie Elektriesiteit, vuur, is 'n wonderlike ding. Dit maak ons kos warm met vuur. In die winter sit ons voor 'n vuur, voor 'n kaggelvuur. Soms het ons dit nodig om te oorleef. Hooglied 8 kom en waarsku ons en sê die liefde is soos vuur. Die oomlik as mens besef iets is soos vuur, dan besef jy jy moet dit baie versigtig hanteer en jy moet eintlik voorsorgmaatreël streef as dit by die vure kom. En dan is 'n wonderlike ding. So kom die boek Hooglied en sê vir ons die liefde is heilig. Liefde kom van God af. Seksualiteit 'n wonderlike gawe wat God aan ons gegee het, maar wees versigtig. Die liefde is soos vuur. Ons kyk vandag na baie mooi skildery van die Frans-Russiese Frans-Russiese skilder Max Chagall. Uh, hy is gebore in 1877 in Rusland, maar toe moes hy later vlug omdat hy 'n Jood was en hy het gevlug na Frankryk. Was ook by tye in Amerika, maar eers in 1985 is hy oorlede in die suide van Frankryk, die dorpie Paul-de-Vans. En hierdie wonderlike skildery van hom gaan juis oor Hooglied hoofstuk 8. Jy nou mooi kyk na hierdie skildery, moet ek dalk sê dit is in skakerings van rooi of pers, pink geferf, want ons onthou die liefde is soos vuur, dit brand. Maar die die duidelijkste in hierdie skildery is die paartjie wat hier so lê. En kyk hoe mooi lê die meisie met haar kop op die man se skouer, ag sy bors. Want dit is wat ons teks sê, dra my soos 'n seelring aan jou bors. Nou Ons is nie meer so bekend met hierdie seelring of hierdie rolseels soos die nuwe vertaling sê nie. So ek het hier 'n prentjie gebring van 'n seël en dit is nogal sê hulle die seël van koning Hizkia wat hulle daar in Jerusaleme uitgegrawwe het. En hierdie seël is dan gedruk op was om 'n dokument te verseël, om dit veilig te maak, om dit vertroulik te maak en om dit eintlik ook status te gee. En hier kom die meisie die verliefde en sy sê dra my soos die rolseël of die seelring aan jou bors of op jou bors. Dit dit sit liefdene in 'n hele ander konteks. 'n Konteks van verhewendheid van van permanentie. En dan as ons verder kyk na die skildery, kyk hoe daar van die jongman se kop af eintlik 'n baan loop na 'n ander paartjie waar die vrou 'n bruidsleier aan het want eintlik vat die liefde ons na die huwelik toe. En sê Chagall met hierdie skildery, liefde is wonderlik, maar onthou, dit vat jou na die huwelik toe. Dit is wat die bedoeling is. En om dit verder te onderstreep, sien ons in die skildery bo daar in die regterkantste hoek, soos jy kyk, kom maar 'n hand by die kant van die skildery na onder en in die hand is die ster van Dawid, die teken van die Jodendom. God se volk van die Ou Testament. So Chagall sit vir ons die liefde binne die verbond. Om te sê dis iets wat ons kry, maar ons het ook 'n verantwoordelikheid. En dan as mens verder na die skildery kyk, dan sien ons hierso so in die middel regs 'n boom, baie duidelike boom wat lyk of hy aan die brand is. En daar's ook 'n bok daar. Dit herinner ons aan die eenkant aan die brandende bos met Moses waar God teenwoordig was, maar ook die offer wat Abraham gebring het. Ehm um, toe hy vir Isak moes gaan offer en op die ouend die bok geoffer is. Liefde is ook opoffering. En daarom is liefde soos vuur, iets waarmee ons nie kan speel nie, want dit gaan saam met opoffering. En as ons nie die verantwoordelikheid nakom wat saam met die liefde kom nie, dan raak die liefde eintlik soos 'n vernietigende vuur. Dan bring liefde pyn en hartseer. Dan bring seksualiteit vervreemding. Dan bring seksualiteit probleme. Maar wanneer ons dit verantwoordelik hanteer, is dit hierdie gawe van God wat gevier word. Onder die boom sit 'n fluitspeler, as jy weer mooi kyk. Die liefde word gevier en kyk die duif hier by die man se kop om eintlik te sê God is daar teenwoordig. Kom ons onthou dat liefde seksualiteit altyd gaan saam met verantwoordelikheid. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, U het ons bederf met die geskenk van seksualiteit. En dan vergeet ons baie keer dat dit saam met verantwoordelikheid gaan. Dat seksualiteit nie net kan gaan en kan vloei waar dit wil nie, maar dat daar maatreels is om dit in toom te hou om die koue binne in die kaggel te hou en die buite te laat val sodat die huis aan die brand sla nie. Elk van elkeen van ons in ons eie verhoudings en ons eie omgewing om moeite te dink oor waar lê ons verantwoordelikhede as dit kom by seksualiteit. Lei vir ons asseblief daarin, deur u die Heilige Gees. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.